eerst die aan die gang kry met die opname. Goed julle baie welkom dan by vanaandse bijeenkomst vir die skare in die kerk en die skare wat op ingeskakel het op Zoom. Ons is baie bewust daarvan dat hierdie program of hierdie gesprekke nie net lewendig hier gevolg word nie, maar omdat die skakel ook later op ons gemeente se webblad kom dat mense agterna ook nog weer daarna gaan kyk. Ek kan wel vir julle sê wat by verlede week se gesprek ingeskakel het of hier was, dat professor Suransky se deelname, die Joodse persoon wat deelgeneem het, het gemaak dat ek in die week een baie, baie wonderlike briefie gekry het. Julle sal onthou, laas week daar ergens op een stadium een guest ingeskakel, en ek dacht toe, dis die een deelnemer, en ek, toe blyk dat het iemand is wat prof Suransky ken, en hy het die skakel vir die aandse bijeenkomst aan haar beskikbaar gemaakt, en sy het toe nou die rest van die aandse gesprek gevolg. Toe skryf sy vir my e-pos ook om te sê wat een wonderlike geleentheid dit vir haar as een Joodse vrou was, om deel te wees van een gesprek wat vanuit die NG Kerk weet gehou word, en die bijdraas ook van die Mulana Appleby enzovoort, hoe wonderlik sy dit gevind het, dat daar die soort van gesprekke ook tussen verskillende godsdienste plaasvind. Vandaan skuif ons fokus, ons het die breër thema van geregtigheid in die samenleving, en vandaan gaan ons baie pertinent fokus op die besigheidswereld, en ons gaan kyk, maar hoe speel geregtigheid in die besigheidswereld uit? Die een thema wat natuurlijk dadelijk by mense in die kop kom, as mense dit sê, dan is het die thema van korrupsie. Hoe speel dit uit? Wat is die soort van goed wat mense daar oor sal kon sê? Maar ek het vir Arnold en vir Jan, wat ek nou sal voorstel, ek ook gevra om self eerst te sê hoe hulle dit sien in die besigheidswereld, hoe geregtigheid daar rol behoort te speel. En dan het ek een tweede vraag gevra, maar wat is dit, wat waardes meen hulle, is dit wat uiteindelik in die samenleving of in die besigheidswereld ook moet geld om geregtigheid tot uiting te laat kom. Nou, Arnold Smit is verbonde aan die Stellenbosch Universiteitse Besigheidsskool, hy gee klas daar. Ek en Arnold het die besondere twyfelagtige ervaring gehad dat ons een jaar saam dienstpligkapelane by die infanterieskool op Oudtshoorn was, waar ons nog saam, ek onthou, die lesings oor ken jou vyand verdoem het en uiteindelik oor die 12 artikels vir die troepe geleer het. So Arnold en ek het daai ervaring met ons deel. Arnold is in die besonder ook bezig met die vakgebied van hoe ethiek ook uitspeel in die besigheidswereld en gee ook daar oor klas. Jan Skenel is daar vir julle klompie van julle ook bekende. Jan en Marieke, sy vrou het vroeger jare ook hier in Constantia Laan geblei, bo in ons gemeentegrense. Jan was vroeger, was hy die uitvoerende directeur van, of hoofuitvoerende beambte, Jan, wat is die regte term, van de Stel gewees. Jan het intussen afgetree en woon in die Laan en is een amateur olijfboer in die Klein Karoo met wisselende sukses. Maar goed, Jan en Arnold, is lekker om julle vanavond hier te hee om ook oor hierdie thema te gesels. En laat ek het ook sê, ek ben van my eie kant af, as ek oor hierdie thema dink, dan is julle twee mense wat dadelijk in my kop inkom om te sê, julle het iets te sê wat ek dink gehoor kan word, ook vir die wereld daar buiten. So Jan, kom ons begin by jou, dan kan jy so vir een goeie 10 minute, kan jy jou perspektiewe gee, en dan kan ons daarna vir Arnold die geleentheid gee. Arnold, miskien ek en jy kan daar ook maar net ons kameras intussen afsit en ons klank, en dan terwyl Jan praat, en dan wanneer jy weer aan die woord kom, dan doen ons het net weer andersom. Ok Jan, jy is welkom. Dankie Loui, ek gestel graag saam. Ek hoop gaan lekker baie vraag, kommentaar en reaksie wees, het maak altyd so'n gesprek makkeliker. Toe Loui my genader het, het ek aanvankelijk al verstaan so'n paar maande gelede, dat die gesprek eindelijk oor korruptie gaan, geregtigheid het bykie later bygekom, in my gemoed in elk geval. Om oor korruptie te praat, het ek gedink is redelijk makkelijk, is makkelijk vir allemaal vir ons, om te sê wat ons van korruptie dink om. En ek ons eie gemoed goed te gevoel daar oor, want die meeste van ons sal kyk na wat om ons aangaan op die oomblik, vooral binnen ons land Suid-Afrika, en voel, maar dit raak ons in die negatieve sin, maar ons is nie korrupt nie, ons kan dit hanteer. Ek wil toch iets net daarover sê, voor ek na die breere onderwerp, denk ek, van geregtigheid gaan, dat in een saakonderneming waar ek betrokken was en binnen gewerk het, het ons korruptie eindelijk as iets weier gesien. Ons het
Korruptie beskou as enige voordeel wat ontvang word of wat gegee word, wat nie streng gekoppel is aan die openlike besigheidstransaksie nie. Om anders te gestel, dat indien iemand eindelijk nie wil sê wat werkelijk aan die gang is nie, en iemand daardoor onder verpligting geplaas word, was ons ongemakkelijk gewees. So eindelijk enige voordeel wat vloei, nou allemaal van ons sal sê wat aangaan, groot bedrag, geld, groot dinge wat van een na ander toe gaan buiten die onmiddellike werkelijkheid van die transaksie om iets te stel is korrup. Ons het so bykie nouer of weier gesien, kan ons seker ook sê. En ons kan ons self ook afvraag, wat van een jagtocht? Wat van een rugbykaartje? As die rugbykaartje is om op Nieuweland te gaan rugby kyk, goed en wel, maar as dat nou een vliegtuigkaartje en ons sluit Johannesburg toe, of een kaartje Londen toe, op Twickenham te gaan kyk, wanneer raak het korrup? Ons beskouwing was dat een mens baie streng in die verband moet wees, en dat enige iets wat eindelijk een verpligting, hoe indirect ook al plaas op iemand, is ongemakkelijk, en dit grens aan korrupsie. Waar die grens lê, precies, dit is baie moeilik om te sê, maar my gevoel is, dat enige iets in die verband moet openlik geskiet, dit moet verklaar wees, en dit moet vir allemaal sigbaar wees, anders behoort die mens ongemakkelijk te raak, en tensy ons daardie benadering in ons breëre samenleving kan kry, gaan het baie moeilik wees om geregtigheid werkelijk te bring in soverre as dit deur korrupsie beïnvloed word. Maar aan die ander kant voel ek dat enige korrupsie is duidelik nie geregtig nie. Maar aan die ander kant, ek dink kan moontlik nie korrup wees nie, maar nog steeds ook nie geregtig wees nie. So geregtigheid veel moeiliker. Dus by die afgelope 2 weke het ek ingeskakel op die gesprekke van Louis, en dit is vir my interessant gewees dat allemaal het saamgestem oor geregtigheid, maar as bitterlik min gesê oor wat dit werkelijk beteken, wat beteken dit in die praktyk. Gaan geregtigheid net oor die materiële situasie, oor die materiële posisie van verskillende mense, en solang soos mense gelijk voordeel trek, is die samenleving geregtig gelijk behandel word, of is het veel dieper, dan vraag ek myself ook, as een mens kyk na wat is bereik dier mense soos Bill Gates, Steve Jobs, Henry Ford, mense in ons dorp, allemaal wat die idee die begin het, dikwels met bitter min klein voordele, of met bitter min voor, achtergrond en bitter min werkelijke bevoordeling voor hulle idee uitgebou het tot baie suksesvolle besighede, is dit per se, as hulle dan fabelachtig ryk word, ongeregtig, of en die rykdom word meestal geskep deur mense wat weer belê in hulle idee, wat deel wil vorm van die sukses van hulle idee. Moet ons daarteen beswaar maak, is dit nie werkelijk geregtig indien hulle daardeur vir die samelewing voordele skep en in die proses ook vir baie individue voordele skep, werksgeleenthede verskaf in die breëre sin van die woord rykdom skep tot voordeel van die samelewing nie. Mens moet ook onthou dat indien mens dan na onderneming kyk, na besigheid kyk, daar is baie kapitaal vastgevang. In die geval van groter publieke maatskappye is die kapitaal in werklikheid die spaargeld van die algemene persoon in die samelewing. Dis die pensioenfondse, die aftreefondse, dis dit wat belê word in aandelersfondse en die suksesse van so'n onderneming, van so'n idee wat uitgebou word, is in werklikheid dan die sukses van die breë samelewing en skep van rykdom ook vir die breë samelewing. Wanneer het my effens meer ongemakkelijk raak, is wanneer mens kyk na bestuursvergoeding, nie die vergoeding van, kom ons sê, die entrepreneur wat die besigheid regtig opgebou het nie. Wanneer is bestuursvergoeding geregverdig? In 'n onderneming, bestuur, allemaal die man wat die algemene werker is, allemaal verkoop, eindelijk hulle tyd en kennis, en wat verskil in vergoeding is geregverdig in so'n situasie. Ons sal allemaal saamstem, dat iemand vir die trekker bestuur op die plaas, moet seker meer kry as die persoon wat die graaf hanteer. Maar hoe, wat se onderskeid en wat se vergoedingsverskille is geregverdig en wanneer is dit nie meer geregtig nie? Die mens verder kyk na rykdom wat geskep word binne saakondernemings, raak die geregtigheid al makliker om raak te sien
indien dit teruggeploeg word in een samenleving stichting, dinge soos die Bill en Melinda Gates stichting, stichtings van individuen in ons eie gemeenskap, wat baie terugvloeg in die samenleving, dan raak vir my die argument al makkeliker om te sê, dat die skep van rijkdom van welvaart, door iemand wat onderneming bou en uitbou, is geregverdig en is geregtig. Duidelik moet dit geskied binnen sekere norme, binnen sekere verhoudings, en binnen verhoudings wat nie mense benadeel nie, wat nie benadeling skep nie. Verder, die groot bron van inkomste vir die staat is in belastings, directe maatskapiebelasting, inkomstebelastings, accijnsbelastings, allerhande vorms van belasting, wat alles afhankelijk is van die skep van een gezonde economische omgeving. Indien een onderneming dit nie reg kry nie, kan een staat nie functioneer nie, kan een staat nie doeltreffend functioneer nie. Die verantwoordelijkheid om te verseker dat daardie verdeling wat plaasvind deur die belasting, las deur die belastingbron, berus by die staat, en dit is waar een gezonde, verantwoordelike, goed functionerende staat ook sonder meer moet omsien na geregtigheid binnen die brede gemeenskap, dan moet omsien na die belange van die minder bevoorregtes, die benadeeldes. Het is ook sonder meer waar vir my, dat binnen een gezonde sakeomgeving, een gezonde sociale omgeving ook, daar verseker moet word, dat die wat van die watse rede ook al benadeel is, dat daar vir hulle geleentheid geskep word, en geleentheid moet gelijk wees. Daar kan nie gediskrimineer word binnen een sakeonderneming op grond van enige oriëntasie, of het nou ras, kleur, taal, seksuele oriëntasie, of wat ook al is. Dit kan nie een faktor wees wat in iemand se pad staan om self te vorder nie. Wat ook dan noodwendig beteken dat mense moet gelijke geleenthede vir opvoeding hê. Maar ook daar kan privaat sektor maatskappye deur stichtings, deur bydraes wat hulle maak, 'n sekere bydrae maak, maar die verantwoordelikheid om die belastinginkomste doeltreffend aan te wend, om geleenthede skep, om mense opleiding te skep, om mense die geleenthede te gee, om uit te styg, hoe die omgeving waar hulle is, moet op die staat berus. In die aard van die saak is daar bestuurskoper, korrupsie, wat totaal onaanvaardbaar is en duidelik nie geregtig kan wees en duidelik direct in die pad af van staan. Dit is onaanvaardbaar vir enige koöperatieve bestuursomgeving om vir hulle self ten koste van die brede gemeenskap, die aandeelhoudersgemeenskap, hulle werkersgemeenskap voordele toe te ken. Skandale soos Enron in ons dorp, Steinhoff, Tongaat, Hewlett, is onaanvaardbaar en dit is een beginsel wat nie binnen enige tot goeie saakonderneming behoort te kan bestaan nie. Maar weer eens behoort het doeltreffende strafrechtstelsel om te sien dat het gevolge dra en dat het onmiddellike en sigbare gevolge dra. Een van die aspekte van geregtigheid binnen een saakonderneming wat vir my baie keer laat wonder en wat ek regtig nie die antwoord het nie, is wat is die geregtige manier om mense te hanteer wat die enigste vermoë is om hulle gewilligheid om te werk te verkoop. Om een voorbeeld te kan noem, ek het ergens in my werkloopbaan aan slag in Indië gekom, toe kom ek by 'n produksie aanleg wat die product geproduceer in die naam van Astor's Choice, wat skynbaar die grootste verkopende whisky in die wereld is, is 'n Indiese whisky. En op daardie produksielyn het so wat 200 mense gewerk. Hulle het alles met die hand gedoen, die etikette met die hand opgeplak, met die hand gevul, allemaal waarskynlik laag besoldig, maar toch het hulle werksgeleentheid gehad. Toe sê ek myself af, in ons omgeving in Suid-Afrika, so ons waarskynlik daardie selfe produksie gehandhaaf het met 4 of 5 technische mense, wat redelijk goed besoldig word. Is dit geregtig? Is een minimum loonstelsel geregtig? Of is daar een ander norm wat moet geld om geregtigheid mee te bringe mense in staat te stel om te werk en laat ondernemings nie na kapitaal toe gaan in plek van arbeidsintensieve ondernemings nie? Een vraag waarop ek geen duidelikheid het nie
Jy weet duidelik, as die mens wegstap van minimumloone af, duidelik tot groot wanpraktyke kan lei. Binne ekonomiese stelsel moet die mens een methode kry om die hele systeem op die mees geregtige wyse moontlik te laat werk. En vir my bly die vrye markstelsel met al sy gebreke die beste stelsel wat dit reg kry. Ek het is nie van enige ander ekonomiese systeem bewus wat so naby aan geregtigheid kom nie, dat daar teenwigte moet wees, dit is sonder meer so dat daar verseker moet word dat misbruik nie plaasvind nie en dat fondse beskikbaar gestel word vir regstelling van ongeregtigheid in samelewing is sonder meer so. Is die resultaat van dit alles wat ons reg kry geregtig binne Suid-Afrika, soos kyk die omgeving rondom ons? Nee. Daar moet sonder meer gestrewe daar word daarna om meer geleenthede te skep, om meer doeltreffende verspreiding van rykdom te kry. Maar is daar 'n beter metode as die vrye markstelsel? Wie daarvan ek bewus is nie. 'N onderneming, myns insiens, word binne ons samelewing en ons omgeving gedryf in baie gevalle deur uitelike behoefte om 'n positiewe bydrae te maak. En ek glo dat dit is iets wat aangemoedig moet word. Vergoeding aan die einde van die dag is waarskynlik nie die grootste dryfveer in die meeste ondernemings nie. Die dryfveer bly waarskynlik, na my mening, baie meer om 'n bydrae te maak om te sien dat daar iets werklik daar gestel word vir ander mense en vir die werkerskorps en ook die brede gemeenskap 'n bydrae lewer. Uitsonderings is daar sonder meer, uitsonderings wat aangespreek moet word. Ek het een keer die ondervinding gehad dat 'n vakbondleier na my toe gekom het en iets gesê het wat my baie laat dink het oor wat is die eintlike finale verantwoordelikheid en ingesteldheid van 'n onderneming, wat behoorde te wees. Die man se naam was Mwenweru Nkosi en hy was daardie tyd president van die grootste vakbond in die wynspiritualiteit bedryf. Ek het eendag deur 'n fabriek paaie gestap, toe roep hy vir my van bo in 'n gebou uit, hy vra of my kan praat en hy kom na my toe en hy sê vir my, "This is Canel, I want to say to you that we may not always like working for you, but we so certainly appreciate it." En ek het baie daaroor nagedink en besef wat hy eintlik vir my wou sê, is dat die groot verantwoordelikheid wat binne 'n saakonderneming waarna ons almal behoort te streef, is om vir mense billik te behandel, 'n billike vergoeding te gee en vir hulle werksekerheid te gee. En dat dit is 'n groot verantwoordelikheid indien alle ondernemings dit kan regkry en die staat doeltreffend funksioneer, behoort die samelewing waarbinne ons lewe en mytens iets baie meer geregtig te wees. Dankie, dis my aanvanklike gedagtes. Dankie Jan en dankie vir jou deeglike nadenke daaroor. Ons sal later weer op van die punte terugkom. Arnold, ek gaan vir jou vra om jou kamera en jou mikrofoon aan te sit en dat jy dan vir ons jou insette gee asseblief. Dankie Louis en dankie Jan, jy het reeds soveel gesê waarmee ek graag sou wou saamstem en wat ook deel is van wat ek graag sou wou oordra, dat ek gaan kyk waar ek kan aanvul meer as om net volledig te konsentreer op wat ek self voorberei het. Ek sou saam met Jan wou stem dat een van die eerste gedagtes wat by ons opkom wanneer ons oor geregtigheid in die samelewing praat, uiteraard, dit is wat soort van die sterkste met ons resoneer in terme van ook van ons mees onlangse ervaring, vooral ten opsigte van korrupsie. Dus as het ware asof die tema ons soort van automaties daarna toe trek. Ons sou kon dink aan wat voor ons oë afgespeel het oor die afgelope tyd in terme van die Zondo-kommissie se sittings. Ons sou kon dink aan die ontnugtering wat ons getref het byvoorbeeld rondom die pandemie. In die wyse waarop die pandemie deur talle misbruik is tot hulle eie voordeel. Maar ons kan ook dit nie net daar laat of verhef as die enigste tema byvoorbeeld wat ons besorgdheid sou aanwakker nie. Ek dink ons moet ook breër kyk en besef, soos Jan ook tereg na verwys het, dat ons leef in 'n land waarin daar ook heelwat historiese kwessies is, wat samenhang met ons geskiedenis aangaande regte.
rechte bijvoorbeeld in termen van ras, rechte in termen van geslag, rechte in termen van grond. En wanneer ons praat van die verwantskap met die sakewereld, dan het dit nie vry van die sakewereldse teenwoordigheid, invloed, deelname en so meer afgespeel nie. En dis alles kwesties wat nog steeds, denk ek, op een dagelikse basis geld en waarmee ons moet handel op een verskeidenheid van maniere. Dan natuurlijk, en dit is misschien die eerste punt wat ek sal wil maak, wat ons allemaal betref, is om te sê dat dit sou een fout wees om oor die sakewereld te praat asof dit een bepaalde groep mense se wereld is. Dis ons allemaal se wereld. Die sosiale wereld is ons allemaal se wereld, al werk ons nie allemaal bijvoorbeeld in nie winsnemende organisaties of vorm ons deel van gemeenskapsorganisaties. Die politieke wereld is ons allemaal se wereld, al sou ons nie ons dagelikse tyd en lewe daarin deurbring en ook ons bestaan daardeur verdien nie. En net so ook met die sakewereld, al sou ons nie ons primêre inkomste daarin verdien of ons primêre loopbane daarin verwesenlik nie, is dit ook ons almal se wêreld en het ons daaraan deel. My gedagtes het in die voorbereiding vir hierdie sessie teruggegaan na so ongeveer 20 jaar gelede. As ek net vir 'n oomblik kan fokus op die klein skaal om die punt te probeer verduidelik, waarin ek, toe ons nog in Johannesburg gewoon het, een probleem gehad het met die vervanging van een wielvelling of een rim op een motor. En ek is deur die onderneming waar ons gewoonlik hierdie dienste laat doen het gestuur na plek toe, ergens in die Wesrand, waar ek so een velling sou kon gaan koop, want hulle het kwansuis nie in voorraad gehad nie. En ek is voor die tyd aangesê om seker te maak dat ek 'n bepaalde bedrag kontant het vir die transaksie, want die persoon handel nie met byvoorbeeld kredietkaartfasiliteite en so meer. Ek was redelik onbesla op die eis wat dit betref. Ek kom daar en nie lank nie of die gesprek gaan in die rigting byvoorbeeld van die man se sakepraktyke, want ek wil toe nou by hom hoor, hoe kan ek seker wees van die kwaliteit van wat hy voorsien? En hy sê, nee, hy voorsien goeie kwaliteit, die swak kwaliteit voer hy uit na ons buurlande toe, onder andere na Zimbabwe toe. Die gesprek het later aan gevolg oor persepsies wat hy gehad het oor korrupsie van die bestaande regering, die nuwe regering op daardie stadium, met meneer Trevor Manuel aan die spits as minister van finansies. En ek het vir hom gesê, weet jy, ons moet nie sonder meer net vingers wys na die nuwe regering of die nuwe bedeling, want ek het 'n vermoede in die ou bedeling het hierdie goed ook gebeur. En politici se hande was nie skoon nie. Sy antwoord aan my was, dit was nie korrupsie nie, hulle het net geweet hoe om goed te organiseer in hulle eie belang. En op die ou end was dat die transaksie self, ek het die R350 betaal, het was 'n billike prys, ek het die wielvelling geneem en ek het gery. By nadenke het daar 7 goed in daai transaksie afgespeel. Die waardes van die ondernemer, as ek vandag daaroor terugdink, wat was die waardes waarmee die ondernemer daarmee omgegaan het? In die tweede plek, die klant se instemming tot die terme. Ek was die klant, ek het tot die terme ingestem, moes ek of moes ek nie. Die integriteit en die veiligheid van die produk, die feit dat hier iemand is wat op ad hoc basis onderskeid maak tussen wat genoegsaam kwaliteit is om binne in die land te hou en om uit te voer, en hoe kan ek seker wees, daar is integriteit en kwaliteit in die produk. Die waardigheid van die klant, ek as klant teenoor ander klante byvoorbeeld, en hoe dat hy daaroor sou gedink het. Die regmatigheid van die transaksies wat ter sprake was, byvoorbeeld, om uit te voer onder watter vaandel, op watter manier, was dit transparant, was dit nie. En uiteindelik, toe dit by die betaling kom en ek 'n bietjie klein geld moes kry, het hy 'n baie groot rol note uit sy sak uitgehaal en ek het vir hom gevra of Trevor van sy beursie weet. En tot vandag toe is hy my antwoord verskuldig. Met ander woorde, die verantwoording oor belasting. En dan die sewende ding wat ek hier sou wou uitlig, die stereotyping, die stereotypering van die ander.
wat so makkelijk in ons gesprekke oor geregtigheid en bijvoorbeeld oor korrupsie plaasvind, wanneer ons die vinger wys, en ek dink Jan het ook sy vinger daarop gelê. Dis een toneeltjie op een baie klein skaal, maar ek dink dit het te doen met transaksies waarin ons elke dag by betrokke is, ons as persone. Wat koneksies het met verskaffers, wat koneksies het met vernote, wat verwysings doen, soos in daardie geval, wat koneksies het met ander kopers, en wat op die ouwe einde ook met die staatskas te doen het. Want iets het waarskynlik daar gebeur, wat nie die positiewe nalatenskap gehad het, wat het moes hê, in terme van die groter voordeel van allemaal nie. So om dus oor die sakewereld te praat, is om te verstaan, dis ons allemaalse wereld, want ons observeer die wereld, byvoorbeeld in die nuus, en dis makkelijk, want daar kan ons vinger wys en selfs vir ons die liekse veroorloof om te stereotypeer ten opsigte van ander. Maar ons neem ook deel as produsente en as verbruikers. En dit verg by elkeen van ons 'n sekere wakkerheid. Jan het na die wakkerheid verwys, byvoorbeeld in hoe dat hulle binne die konteks van die stel breër vrae gevra het as net die ooglopende, byvoorbeeld in terme van wat korrupsie sou beteken. Maar dan is daar ook die groter kwestie van ons gee terug via belasting en ander forme. En dit raak vir ons uitdagend, want dit vra van ons iets. En die vraag is, gee ons regmatig terug in terme van dit wat ook as reg en billik sou beskou word, in terme van die groter geheel waarby ons ook waarde gevind het, in terme van ons ekonomiese deelname. So, die eerste punt wat ek wil maak is om te sê, die sakewereld is ons almal se wereld. Dis nie net 'n sekere groep mense se wereld nie. Die tweede punt wat ek sou wil maak is om te kom by iets wat Jan ook ruim na verwys het, is om te sê, dat geregtigheid in die sakewereld is om die sosiale kontrak waarin ons allemaal deel het, om daar die sosiale kontrak te eerbiedig en dit te bevorder. Wanneer dit kom by onderneming, beteken dit dat die onderneming zichzelf sal moet sien as maatskappy as deel van 'n groter sosiale kontrak. Die feit dat die onderneming bestaan, beteken dit dat die reg om te bestaan is deur die samelewing in terme van sy grondwet, sy reëls, sy kodex van beginsels en regulasies aan die onderneming toegeken en die eienaarskap wat dan opgeneem word om die onderneming te bestuur, is nie 'n absolute eienaarskap, asof dit wat daarna plaasvind, ons maak soos ons wil, soort van bestaan kan vorm nie, want daar is ook weer verantwoording verskuldig aan dieselfde samelewing wat die lisensie om te bestaan, wat daai lisensie toegeken het. En daarom, hoe die lisensie gebruik word, op 'n manier wat reg en billik is, raak dan baie belangrik. En daarom praat ons in sake-ethiek, byvoorbeeld van die belangrike beginsel, om te sê dat 'n onderneming in die uitvoering van sy besluite en sy aksies altyd die vraag sal stel na die beste belang, ook van die ander, nie net die belang van self nie. Uiteraard is die belang van self belangrik. Belang daarvan om op 'n standhoudende wyse winsgewend te wees, waarde te skep op die breë basis waarna Jan verwys het, en dus derhalwe ook op daardie breë basis die belang van ander te soek en dit ook voortdurend inkorporeer by besluitneming, want dis 'n interafhanklikheid by ter sprake en die groot geheel van die samelewing terselfdertyd ook te dien, byvoorbeeld met die verwysing na belasting, die verwysing na waardeskep op 'n breër front, om uit te help op 'n verskeidenheid van maniere ensovoorts. Daar's in die geskiedenis van sake-etiek is daar die persoon met die naam van John Rawls, wat gepraat het van the veil of ignorance. Hy het 'n verkragtige metafoor gebruik en gesê, as ons almal aan dieselfde kant van 'n gordyn stelling sou inneem, om aan die ander kant 'n samelewing te gaan skep, wat reg en billik is vir almal, hoe sou so 'n samelewing lyk, veral as jy nie op die posisie of stand wat jy aan hierdie kant het, sal kan staat maak in terme van hoe dat dit aan die ander kant gaan lyk en vir jou gaan wees as jy daar sou kom nie. En daarin het hy gesê, daar moet vrye en gelyke vertrekpunt vir almal wees. En daar moet billike geleenthede vir almal wees. Des nie teenstaande die feit dat daar ook ongelykhede as 'n resultaat van hoe die mark funksioneer aan die ander kant sal ontwikkel, maar dan moet die samelewing in staat wees om vir die minst bevoorregte individue in sy midde
ook bijvoorbeeld te kan zorgen. Dit brengt ons dan misschien bij die punt, en ik denk dit gaan sterk aansluit bij wat Jan reeds gesê het, is dat voor een zakenonderneming in een markt wat wel gelijke geleenthede biedt, maar niet noodwendig gelijke uitkomsten lever nie, is het belangrijk om die reëls te volgen waarop daar reeds ooreengekom is. En daar volgens op te tree in die sociale contracte eerbiedig. Maar ons weet ook dat maatskappye ook sakebedryf in samenlevings, oor grens en op ander plekke in die wereld, waar sulke omstandighede misschien niet bestaan nie, of selfs in die eie land waar sulke omstandighede verval het, en dan te help skep aan die verbetering van die reëls, om die speelveld vir almal 'n baie meer billike speelveld te maak. En dan uiteraard om nie net met minimumstandaarde tevrede te wees nie, maar ook om ethisch op te tree. En Jan het reeds gesê, en ek wil net dit saamvat deur te sê, ek het gedink aan 4 groot thema's in ons samenleving, waar ek dink op 'n positieve wyse ondernemings kan en baie ondernemings inderdaad ook 'n groot bydrae reeds lewer. En dis in terme van ongelykheid en armoede, met ander woorde om waar moontlik werkverskaffing moontlik te maak, vaardigheidsontwikkeling te bevorder, en billike vergoeding ook te bevorder. En dan die groot kwestie rondom bestuursvergoeding, dit het Jan reeds na verwys. Die tweede area, denk ek, is menseregte. Met ander woorde, om seker te maak, vooral in die lig van ons geskiedenis, dat ons inklusief sal dink in terme van ras en geslag, dat regstelling sal moet plaasvind in terme van byvoorbeeld ons historiese erfenis, wat nog steeds om regstelling roep, en dat daar nie exploitasie sal plaasvind byvoorbeeld van marginale mense en marginale gemeenskappe nie, om seker te maak dat menseregte ook ten opsigte van hulle bevorder word. En dan, waar het by korrupsie kom, wat die derde, denk ek, thema is, wat ek denk een groot geleentheid is vir ondernemings, is om seker te maak dat alle transaksies deursigtig is, dat produkte veilig en duursaam is, en dat belastingverpligtinge ook terwille van die groter staatskas en almal se voordeel, dat dit op datum is. En die laaste een, wat ek baie graag sal wil byvoeg, is met betrekking tot die omgewing, en ook spesifiek dan met betrekking tot klimaatsverandering, om daar die bydrae te lewer wat dit sal beperk, selfs sal uitskakel, soverre dit moontlik is. En dan wanneer dit kom, byvoorbeeld ook, ons verwys daarna, byvoorbeeld as externalisering van jou afval, jou uitskot, om dit so te bestuur, dat dit nie tot skade van mense en gemeenskappe of die omgewing sal lei nie. Een kragtige metafoor hiervan was dat ek het op een stadium, het ek so 2 jaar gelede in Bloemfontein byvoorbeeld, in nuwensnemende organisasie gaan faciliteer in terme van 'n strategie vir die naweek. En hulle was steeds vasgevang in 'n ou Suid-Afrika gemeenskap aan die ander kant van die treinspoor in die destydse onderdorp. En een van hulle het my by die gastehuis kom haal, een van hulle lede op die sonoggend, en vir my die pynlike vraag gevra, en gesê, hoe is dit steeds so, dat die dorp, die stad, se afval, aan my mense se kant van die treinspoor, elke keer afgelaai kom word. Hoekom moet ons die impak van die uitskot elke keer absorbeer? Wat ek dink 'n kragtige metafoor byvoorbeeld hiervan is. Ek wil afsluit en miskien die laaste gedagte opper, dat reg leef en doen verg ook saamstaan met ander mense. So 'n bietjie in terme van verlede Sondag aan se tema, wat Bybelse konnotasies opgediep het in terme van geregtigheid. Ek het die profeet Micha gaan besoek die afgelope dag of wat, waar het vooral gaan oor reg en billikheid en medemenslikheid. En wanneer Micha praat oor die skaduweekant van hierdie thema, dan praat hy oor die misbruik van mag, byvoorbeeld misbruik ten opsigte van eiendom en verblyf, om dit onregmatig van ander weg te neem, en die verdrukking van die armes. Hy praat van die minagting van die reg, waar geweld en korrupsie byvoorbeeld plaasvind in die bou van 'n stad. Hy praat ook van regspraak vir omkoopgeld wat gelewer word. En dan praat hy baie van ethiek en sake-transaksies en hy verwys onder andere na verkeerde maatlyne, vals inhoudsmate, vals gewigte,
my storiekie van 20 jaar gelede, wat ek gedeel het. Maar Micha kom ook by die ligkant uit. En dan verwys hy in een tekst na, om te doen wat goed is, is om reg te laat geskied, om liefde en trou te bewys en om bedagsaam te leef. En dit is waarschijnlijk waar ons vir die voortgang van die gesprek ook kan soek na wat dit in praktijk zou beteken. Wat betekent dit om reg en billikheid te laat geskied? Want ons weet om reg te weet, lei nie noodwendig tot reg doen nie. Daar is dikwels ander struikelblokke wat in die weg daarvan vir ons staan. Dankie Louis, dit is net eers ter wille van inleiding. En dankie Arnold en dankie Jan. Jan, jy kan ook op die stadium by jou kamera aansit en jou microfoon vir die deelname aan die gesprek. Dit is een besondere perspektiewe wat jy op tafel sit. Ek meen, ons gesprek spruit uit die feit uit dat ons as gemeente op mekaar gesê het, ons kan nou mooi hier in ons hoekie sit en nadink oor geregtigheid en geregtigheid uit die Bybel uitprobeer vir onsself definieer. Maar dan uiteindelik is geregtigheid iets wat ons saam met ander, ook in die oë van ander, deur die oë van ander moet definieer. En julle het vir ons, denk ek, in die besonder gehelp ook met julle perspektiewe vanaand. Ek het twee spesifieke vrae wat ek wil vra, of eerste opmerking en dan twee spesifieke vrae, en dan as daar iemand is wat wil deelneem aan die gesprek, ek meen, is julle welkom om het te doen, deur gewoon hier hand op te steek of op die... op Zoom hand op te steek, as daar iemand is wat dalk een opmerking wil maak of iets wil vraag. Maar iets wat vir my opgeval het, albei van julle se aanbiedings, is dat geregtigheid maak sin in 'n besigheidswêreld. Dit staan nie teenoor 'n besigheidsideaal nie. In die sin dat 'n besigheid wat nie die waardes van geregtigheid nastreef nie, sal uiteindelik ook nie meer 'n besigheid wees wat finansiële sin maak nie. En ek dink ons het genoegsame voorbeelde ook in ons eie konteks in Suid-Afrika en in die wêreld al gesien rondom dit. Wat ook vir my weer oortuig het dat vanuit 'n kerklike perspektief en vanuit 'n besigheidsperspektief, Arnold, soos jy in die besonder ook beklemtoon het, ons is nie verskillend, dis nie iemand anders se wêreld as dit kom by die sakewêreld nie, dis ons almal se wêreld. Ons sit ook met die hele kwestie en dit bring my by my eerste vraag, dat uiteindelik is gemeente lidmate ook weer nie net gemeente lidmate nie, hulle is ook mense wat in die sakewêreld werk, leef, daarmee elke dag gekonfronteer word, deurdat ons allemaal kliënte is van besighede ensovoorts. So ek wil vir albei van julle vra dan ook, wat is julle perspektief spesifiek op die rol van kerke? Ons het dit nou 2 weke gelede gedoen saam met ander kerke op Stellenbosch en een van die opmerkings wat daar vir my baie duidelik bygeblei het, en ek wil, hey, julle moet dit so bietjie unpack, weet, maar toe my Danny Bak hier so uit Ida's Vallei die opmerking gemaakt, Stellenbosch is een van die plekke met die meeste biljonairs in die land en steeds is daar 'n Kayamandi. Nou, dit is 'n sterk stelling om te maak en dit is uiteraard ook 'n stelling wat mens waarskynlik mooi kan gaan nuanceer en hoe ook al, maar ek sal graag julle daaroor wil hoor. Op watte wyse kan kerke saam met besigheidslui, saam met die besigheidswêreld ook hande vat om van hierdie ongelykhede wat in die wêreld is en ook in ons eie dorp is op 'n manier te probeer terugdoen. So ek konsentreer 'n bietjie daarop hoe uit julle perspektief uit watter rol sou kerke kon speel. Jan, as jy 'n gedagte het of om daarmee te begin. Ek moet net 'n opmerking hier vraag te beantwoord terwyl ek eers dink. Een van Arnold se voorgangers, professor Willie Esterhuis, het jare gelede eendag vir my vertel dat hulle was besig met, ek dink, M-studente wat 'n studie gedoen het rondom dit oor is ondernemings meer beter daarin toe. Wat ek nou in hierdie gesprek geregtig, as hulle geregtig optree of nie, dit het meer gegaan oor, miskien dan by jou ander deel aansluit, oor terugploeg in die gemeenskap. En hy het gesê, hulle het sonder meer bevind dat ondernemings wat gesonde waardes het, oor terugploeg in die gemeenskap, en dit het in ons context destyds gegaan oor kultuur terugploeging en dinge soos daar, wat ons onsself vrae gevra het, is meer suksesvol en op die lang termyn meer suksesvol as ondernemings wat die gemeenskap agterlaat en te veel konsentreer op hulle eie welvaart en interne welvaart. Die bokse opmerkings nou die dag van in 'n dorp wat soveel aan die een kant soveel rykdom het
en aan die ander kant soveel baie sigbare armoede het en die ongemak wat daar voorspruit is, dink ek vir ons almal 'n ongemaklike vraag. Die een gedeelte wat by my altyd opkom, dat in die land en tot 'n sekere mate die continent waarin ons lewe is die mense wat minder bevoorreg is, wat swaar kry, wat agterbly, is geneig om te trek na die omgewings toe wat wel gesien word as meer suksesvol, waar daar wel meer geleenthede is. Ons sien dit in 'n breëre konteks in Suid-Afrika, die trek Suid-Afrika toe. Dan sien ons dit binne Suid-Afrika in 'n breëre konteks, die trek na die Wes-Kaap toe. En binne dit weer kan jy, jy kan baie dorpe kyk waar gesien word, daar is geleenthede, daar word geleenthede geskep, vind die saamtrekking plaasvind. So aan die een kant die, die konsentrasies wat ons sien in Stellenbosch is, is mynsinsiens ook 'n gevolg van die skep van welvaart, dat daar wel geleenthede geskep word in die dorp, deur ook die mense wat dan die baie ryk lede van ons gemeenskap, die skynbaar baie suksesvolle lede van ons gemeenskap is. En soos ek in my aanvanklike aanbreek sê, ek glo nie ons moet hulle suksese misgun nie. Ek dink hulle het geweldig baie geskep. Ek dink ook dat ons is bewus almal dat baie van die mense het stigtings, hulle geleenthede wat daar wel baie in die gemeenskap teruggeploeg word. Kan 'n mens die probleem van ongelykheid uitwis deur skenkings deur te gee? Mynsinsiens nee. Ek glo die uitdaging waarvoor ons almal staan is om geleenthede skep om om ekonomiese welvaart te skep en daai dinge te skep. Vir die kerke spesifiek, die kerke, glo ek, moet aan die een kant die boodskap uitdra van geregtigheid, van van mense geleenthede gee, mense toelaat om geleenthede te kry. Aan die ander kant het die kerke sonder meer, mynsinsiens, soos baie ander dele van ons gemeenskap, spesialis nie net die kerke nie, glo ook sakeondernemings, moet betrokke raak in opheffingsaksies, in hulpaksies, in aksies wat die mense help om vooruit te gaan, geletterdheidsaksies. Ek voel baie keer, daar moet meer praktiese dinge gedoen word, wat mense help om te groei, en nie geconcentreer word uit so seer uitdeel nie. Die ou storiekie van geef iemand 'n vis, en geef meer iemand vis van, denk ek, is ook vir die kerke van belang. Dankie Jan. Arnold, jou perspektief hierop? Het so klompie jare gelede 'n boek gekoop met die titel van Church on Sunday and Work on Monday. En dis 'n baie interessante navorsing wat in die VSA gedoen was op daardie stadium, onder andere dan nou oor hoe word die kerkse boodskap na die samelewing en veral na die werkplek toegeneem. En dit was die interessante uitkoms van die navorsing was dat hierdie vraag vir baie mense 'n problematiese vraag is. Vir baie het, en dan nou vooral vir sakepersone, het die antwoord daarin gelê om te sê, weet jy, ek kan nie hierdie twee werelde met mekaar versoen nie. Ek probeer hulle so ver as moontlik van mekaar weghou. Die wêreld van geloof en die wêreld van besigheid. Dit is te moeilik, ek waag dit nie. Dan, 7 posisies later op die spectrum, was dat diegene wat gesê het, ek probeer my bes om my lewe as een geïntegreerde geheel te lewe, maar dit is vrek moeilik. En miskien is dit 'n vertrekpunt dalk vir die gesprek, want ek dink, dit is makkeliker gesê as gedoen, om antwoorde op al die vrae te kry vir diegene wat in die werklike konteks van elke dag se blootstelling aan die vraagstukke rondom sorg vir 'n onderneming aan die een kant, tesame met al sy belangehouers, sy personeel, sy verskaffers, sy direkte gemeenskappe waarin die onderneming geleë is en so meer, om dit ter harte te neem en daarmee te werk. En dan ook nog in die bo en behalwe tyd, aandag en energie en so meer byvoorbeeld beskikbaar te maak. So dis dink ek een deel van die problematiek.
En Jan het verwys na die moontlikhede en die beperkinge wat daarmee gepaard gaan, gegee met die geskiedenis, die demografie, die plek wat die dorp byvoorbeeld soos hierdie in die as simbool in die landse ekonomiese konteks inneem. Aan die ander kant, Louis, dink ek is daar 'n ander probleem wat ons waarskynlik ook na moet kyk. Jy het nou van tevore verwys na die feit dat ons saam gestudeer het, dat ons saam in die Weermag was, dat ek ook op 'n stadium in my lewe predikant in 'n gemeente was. Daar is ook 'n taalproblematiek hierso. En die taalproblematiek het ook daarmee te doen, taal- en verwysingswêreldproblematiek het ook daarmee te doen dat wanneer ons dikwels van die kerk praat, dan praat ons in die beeld wat opkom dikwels van die kerk in sy professionele en formele gestalte. En die vraag dan oor hoe dat die kerk omgaan met taal en met die hele verwysingswêreld rondom die evangelie as 'n praktiese alledaagse verweef met die totaliteit van die lewe werklikheid. En ek moet in my eie lewe moet ek dit erken dat dit vir my hoe langer hoe moeiliker geword om my wêreld byvoorbeeld te verstaan en terug te vind in die wêreld van die erediens, van die prediking en so meer, namate ek al hoe meer in 'n divers inklusiewe wêreld in terme byvoorbeeld van ras en geslag en taal en geloof en so meer begin werk. So ek dink daar's huiswerk wat waarskynlik aan beide kante van die spektrum gedoen moet word, maar Jan het, denk ek, ook reeds een deel daarvan aangeraak. Ek denk die vraag na ethiek en waardes en geregtigheid en billikheid en so meer, mens kan nie hierdie vraag buite verhoudings beantwoord nie. Dit speel af, elke transaksie in sy kleinste vorm speel in 'n verhoudingskonteks af. Maar naarmate ons opskaal na die meer sistemiese en komplekse gestaltes van die samelewing, beteken dit eenvoudig dat omdat verhoudings so belangrik is, sal ons moet kyk na hoe werk verskillende instansies, die sake sektor, die sosiale sektor en sy organisasies, die publieke sektor in terme van plaaslike regering en so meer, hoe werk al hierdie instansies saam en kerke in hulle verskeidenheid van gedaantes, ek dink dis hoekom verlede Sondag aand byvoorbeeld so verfrissend was, om ander geloofskontekste in die gesprek in te kry en saam 'n veiliger netwerk te weef vir 'n samelewing byvoorbeeld so Stellenbosch. Daar sal eenvoudig samewerking moet plaasvind. Maar ek dink een van die dilemma's wat ons soms terughou daarvan is die onbekendheid van die ander of die problematiek dat ons nie in mekaar se taalwêreld altyd gemaklik inkom en mekaar se onderlinge gesprekke en so meer byvoorbeeld kan verstaan nie. So, hierdie is 'n soort van 'n eerste waagstuk, maar ek dink saamwerk en saam dink en saam doen is waarskynlik die vertrekpunt. Dankie julle. Ek het die vraag spesifiek ook gevra na aanleiding van 'n opmerking wat ek uit 'n vorige van ons byeenkomste uit ons eerste byeenkomste gehad het, waar iemand vir my gekonfronteer het om te sê, hoorie, die kerk is maar net besig met barmhartigheidswerk, wat in 'n sekere sin verstaan is, soos wat Jan gesê het, weet, deel net visse uit. Nou goed, ek weet gelukkig ook genoeg van die kerk om te weet, dit is daarom nie net dit nie. Ek dink self, byvoorbeeld Stellenplooi doen op Stellenbosch 'n ongelooflike werk, en wat vooral wat een initiatief is wat destijds deur kerke op Stellenbosch tot stand gekom het en grootliks deur kerke ondersteun word. Maar dis vanuit die hoek wat ek ook gedink het, miskien is dit ook goed vir ons in die kerk om, wat bedoel ons met barmhartigheidswerk? En is barmhartigheidswerk selfs nog die regte term? Van taal gepraat, Arnold, watter wêreld skep dit in 'n sekere sin ook as ons die term gebruik. En vandaar dat ek ook by julle so 'n bietjie wil hoor, hoe sien julle dit? Maar dan wil ek na volgende een toe, my tweede vraag toe beweeg, Arnold, en dit sluit aan by iets wat jy teen die einde van jou aanbieding gesê het, en dis naamlik die hele ekologiese ding ook. Ek dink ook die COVID-tyd het ons in die besonder weer bewus gemaak van die geïntegreerdheid van ons wêreld, van ons menswees, van ons besighede, van ons bewegings ensovoorts ensovoorts. En het ons baie besonders weer bewus gemaak ook daarvan dat ons nie eenvoudig met sekere dele van ons bestaan, jy weet, uit hierdie gesprek kan uitsluit nie, omdat geregtigheid
uiteindelijk ook gerechtigheid teenoor die skepping, teenoor die ekologiese aspekte insluit. En ek gaan gou-gou, as ek mag, gaan ek net gou-gou probeer om vir julle iets op die skerm te wys, as ek nou net vannacht nou gou-gou hier by jou, ach, net ek soveel goed hier oop, dat ek nou nie ook nie meer weet waar is ek nie. Kies julle, ek gaan nou by julle wees rondom dit. Kom ons maak van niets af oop. Ek wil verwys na, ek gaan het altyd nie recht kry met die om vir julle dit te wys op die skerm nie, so kom ek praat nou eenvoudig daar oor. Ek weet nie wie van julle is bewus van Kate Raworth se werk rondom wat sy noem a donut model of development nie. Dit gaan uiteindelik daar oor, excuse, nou sien ek het nou alles hier helemaal opgevoeterd, daar is ons nou weer terug waar ons behoort te wees. Die donut model, soos wat sy dit voorstel, is namelijk om te sê dat daar een sekere klomp waardes is wat gelijktydig in een sekere sin, dis een klomp balle wat gelijktydig in die lucht gehou moet word in termen van sociale gerechtigheid, in termen van dat besigheid op een manier een bestaan moet kan maak, dat die ekologie nie uitgebuit moet word nie, dat gezondheidssysteme beskerm moet word enzovoorts. En dan een hele klomp waarde soort van definieer wat sy dan uiteindelik sê, dis soos een donut met een gat in die middel, dat as jy te min van sekere waardes is, is dit tot nadeel, en as jy te veel daarvan het, is dit ook tot nadeel, en as daar nie een balans is nie, dan beweeg jy buitenkant die donut area. Nou, dis interessant, ek het achtergekom dat Amsterdam bijvoorbeeld as stad, het volledig ingekoop en gesê, ons gaan hierdie model ook in ons stadse bestuur toepas, die sogenaamde donut model van Kate Raworth, waarin hierdie verskillende waarde soort van ook met mekaar in balans is. Nou, dit ter inleiding vir my vraag, Jan, miskien jou belevenis uit die besigheidswereld, en weer eens, jy het nou baie blootstelling aan een spesifieke maatskappy, of dalk nog meer uit jou vorige werksomgevings, maar wat er rol sou jy speel die ekologie in termen van die gerechtigheidsvraag, wat ook binne besighede uiteindelik gevra word? Of is dit bloot net die ding wat die mens nou op een manier moet gehanteer krijg, dat het jou nie te veel financieel skade moet aandoen? Ek sê graag wonder, die eerste vraag is financieel skade, nee nie. Die vraag moet oorleving wees, nou binnen die wereld, die aangeleef vir die wijnwereld omgeving, was een van die groot bekommernisse wat in die wijnbedrijf destijds bestaan, het nog altijd bestaan, het gegaan oor dinge soos klimaat, oor besoedeling van water. Ek weet, daar is jare gelede een studie gewees oor die toekomst van wingerdbou in die Breë Rivier Vallei, wat baie bekommerd was oor die gehalte van water in die Breë Rivier, en dat dit uiteindelik verbouwing van wijndruiwe in die Breë Rivier Vallei onmoontlik mag maak. So die ekologie en die bewaring van ekologie is sekerlik iets wat bitter belangrik is. Ek is ook in 'n ander ding nog betrokke wat binne die landbouonderneming om die wêreld gaan, en wat dele kwestie van die ekologie en die bewaring van die omgeving wat binne geproduceer word, is een relatief wesentlike onderneming in die Weskaap. Groot voorkeur geniet en daar specialiste is wat geen ander funksie binne die onderneming het as om daarop te concentreer nie. So ek glo in gesonde besigheidsonderneming bestaan daar een baie sterk bewustheid van verantwoordelikheid teenoor die ekologie, die invloed wat dit kan hê, op die samenleving was geheel, maar ook op die oorleving en die financiële lewensvatbaarheid en die financiële oorneming van die onderneming. En ek glo werklik dat goed georiënteerde besigheidsondernemings is bewus van die verantwoordelikheid teenoor die ekologie en dan in 'n meer selfsugtige opset ook van die financiële impak wat negatiewe gevolge in die ekologie op die onderneming meer direk kan hê. Arnold, wil jy aanval op jou opmerking van net nou nog? Ja, ek om miskien daarby aan te sluit en ook by wat Jan gesê het, daad oor tyd heen, denk ek, daar in soort van 'n denkwyse by ons ontstaan, waarin ons gedink het dat die
omgeving is sekundêr tot ons bestaan en dat ons een samenleving en een ekonomie kan skep wat die potentiaal, die aardese potentiaal om te gee en aan te hou gee, wat dit begin oorskry het. Soveel so dat ons deesdae praat van die tyd van die mens, die antroposeen, waarin die mens eintlik die alles oorheersende met same wat ons skep en produseer en ook uiteindelik in terme van afval byvoorbeeld produseer, ons leefwyse. In 'n onderneming soos byvoorbeeld in landbou afhanklike onderneming, dink ek is Jan heeltemal reg, as jy nie vir die omgewing sorg nie, dan ondermyn jy jou eie langtermyn volhoubaarheid. Maar dit moet begin gebeur ten opsigte van die samelewing as 'n geheel. Ons wil dit as 'n samelewing as 'n geheel moet begin verstaan. Dat die ekologie is primêr tot ons bestaan as 'n samelewing. En dan ook, boonbehalwe, dit volg dan die ekonomie wat moet pas binne die raamwerk en ruimtes vir wat beskikbaar is. Maar 'n onderneming kan dit nie op sy eie doen. 'n Onderneming kan verantwoordelikheid aanvaar en ook verantwoordelik gehou word deur die samelewing op 'n verskeidenheid van maniere vir hoe dat hy met die omgewing omgaan en vir wat hy in die omgewing terugsit. Het sy dit is wat ons weer moet inasem of dit wat ons moet drink of dit wat ons moet eet. Want dis die wyse waarop ons ook op 'n baie primêre wyse dan die ekologie beïnvloed. Maar dan moet 'n saamstaan wees tussen plaaslike regering en sakeondernemings en die gemeenskap. Sakeondernemings kan dit nie alleen op hulle eie doen. As hulle nie ook kan staat maak op 'n saamwerk met ander en op 'n stel spelreëls wat saam geskep en saam verbeter word en ten opsigte waarvan almal binne daardie spelreëls saam speel nie. Dis 'n lang gesprek op sy eie, die vraag na die spelreëls en die hou by die spelreëls, want diegene wat hou by die spelreëls, vir hulle gaan dit duurder uitloop aan die einde van die dag. Diegene wat kortpaai is, hulle gaan goedkoper daarvan afkom, maar hulle gaan ons almal bly ondermyn en uit as hulle nie tot verantwoording geroep word nie. So daar's 'n samewerking tussen al die sektore wat sal moet plaasvind om die ekologie ook as prioriteit te stel in terme van wat ons sal beskou as 'n samelewing wat reg en billik is en wat tot voordeel is van die welsyn en die gesondheid van al sy mense. Louis, het interessant, ek almal volkome saamstem, die breë samewerking moet saam, of samelewing moet saamwerk. Ek sit net dink aan die wereld van verpakkingsmateriaal, daar is geweldig moeite gedoen uit die besigheidswereld oor die afgelope jare rondom die hersirkulering van glas, die hersirkulering van metaal, die hersirkulering van plastiek. Dit is ook 'n ekonomiese drijfveer. Ek weet in die glaswereld, ek is 'n bietjie meer af. Om glas te hersirkuleer is goedkoper as om nuwe glas te produseer. Dit is sonder meer so of van sy finale vorm as verpakking of om dit as sogenaamde kalle te hersirkuleer. So daar is 'n ekonomiese dryf hier ook af voor. Maar het is nodig dat die beere samelewing en ook die owerheidssektore 'n omgewing skep waarbinne dit aangemoedig word. Stellenbosch, die omgewing deel wat ek bly, en vond ons redelijk gelukkig met hersirkulering. Maar daar is 'n baie groter verantwoordelikheid, glo ek, in die breëre samelewing om te sorg dat die initiatiewe ondersteun word uit 'n samelewingsoogpunt. Dankie julle. Ek dink dit het vanaand ook weer eens bevestig die punt wat ons waarmee ons hierdie reeks begin het, naamlik ons kan geheel en al nie net in ons eie hoekie elkeen sit en dink oor hierdie vraagstuk nie. Dit is iets wat uiteindelik, soos julle sê, ook verskillende sektore van die samelewing insluit. Ek wil heel laaste vir afsluiting, as daar dalk iemand is wat nog 'n vraag op die hart het, asseblief laat steek hand op of sit jou mikrofoon aan en vra gewoon. Ek sê going gone. Goed julle, dan wil ek sê baie dankie. Volgende Sondag aand gaan ons nie 'n byeenkoms hê nie, want dit is so semi lang naweek met die Vrydag wat dalk by mense, dalk by myself ook 'n vakansiedag gaan word. So ons gaan nie volgende Sondag aand 'n byeenkoms hê nie, maar vandag oor 2 weke het ons 'n byeenkoms waar ons dit die gesprek voortsit en ons het sover 2 mense wat hulle self reeds bevestig het. Die een is ons burgemeester, raadslid Geesie van Deventer, en
professor Juanita Pinaar, wat bij die rechtsfakulteit is. En daar gaan ons die gesprek so bietjie meer ook in die richting van die grondkwestie, ook plaaslik, wat op Stellenbosch ook een kwestie is. Gaan ons dit in die richting daarvan stuur. Ons probeer nog iemand uit die landbouomgeving ook kry, maar op die stadium was het nog nie suksesvol daarmee nie. Maar so oor 2 weke is die laaste gesprek in hierdie reeks, en ek wil allemaal ook nooi om daarvan deel te wees. Jan en Arnold, baie, baie dankie vir julle deelname vanavond, vir julle tyd, vir julle voorbereiding. En dan, soos ek in die begin ook gesê het, nou, nie een van ons is die vaandeldraers van enige iets waarskynlik nie, maar op een manier het julle in my gemoed een vaandeldraer status as het kom by die soort van dinge. So, baie dankie dat julle ingewillig het destijds ook om deel te neem aan die gesprek. Uiteraard sou het baie beter gewees het as ons het vanavond ook persoonlik hier in die kerk kon doen en die hele gemeente kon stroom na die kerk toe. Van volgende week af kan allemaal weer stroom na die kerke toe. Maar ek denk op die ouend het die Zoom medium vir ons ook die geleentheid gegee om steeds met mekaar te connecteer en dan ook die voordeel te gee dat ons die opname op die webblad van die gemeente kan sit. Ek sal vir julle ook die skakel stuur as julle dit agterna wil hê. So daarmee sê ek dan goeie nacht vir allemaal. Baie dankie Arnold en Jan. Sê groete by die huis vir allemaal. Goed gaan. Tot ziens. Hey, Louis.